Ek gaan julle sommer wys hoe jy 'n YouTube thumbnail kan create in Canva van jou foon af. Heel eerstens gaan jy na Create hieronder. Dan klik jy op Social Media. Dan scroll jy onder Popular, het ek daar YouTube thumbnails. En dan gaan daar 'n paar verskillende templates opkom wat jy nou van kan kies. So jy kan gaan kies waarvan jy nou eerstens hou. Jy kan hou by jou niche, jy kan hou by jou kleurskema of jy kan baie random wees soos ek. So kom ons sê ek gaan daai ene kies. Nou eerstens gaan ek daai dametjie weghaal. Ek klik op haar, ek sê replace. Dan gaan ek op uploads. Dan sien ek, okay, daar is 'n fotootjie wat ek kan gebruik. Omdat ek op die Pro is, kan ek die background remover gebruik. Ek klik op BG remover, hy vat die background weg. Dan kan ek my fotootjie bietjie stel, kan hom bietjie kleiner maak. Stel hom so, dan daar kan ek daar gaan klik. Wonder of ek daai blou kan weghaal. Dit lyk nie so of die blou beskikbaar is dat ek die blou kon verander. Ek sou graag wou. Anyway, nou kan ek daai gaan verander. Okay, dan gaan ons net gou-gou daai wegvat. Klik op dit, delete. Klik op daai delete. Klik op daai delete. Dan gaan ek weer soontoe en ek skuif hom reg. En daar het ek 'n YouTube thumbnail. Nou kan ek hom net gaan op daai blokkie daarbo met die pyltjie op. Klik op hom. Download. Download. En daar download hy nou na my selfoon toe.